Wat 'n lekkerte vanmôre om vir die gemeente te sê. Ja, ons is ver van julle af, maar lekker om met julle te praat vandag. Om te sê ja, dit is die organisasie met wie ons werk, OM, nog al die jare. En ons is al, dink ek, 23 jaar is ons in Angola, waarin Vader vir ons geroep het gedurende die tyd van die oorlog. En die oorlog het tot einde gekom en nou veg ons die ander oorlog, en dis is die geestelike oorlog wat baie prominent is. En wat wil ons sien? Ons wil sien jong mense en gemeentes wat met prominensie leef, wat passievol leef en 'n lus het om Hierdie te klank doen. is die klank wat ons elke oggend hier op OM Angola se basis wakker maak. 6 uur in die oggend, dan word die ouens wakker gemaak, ons studente, onsself, om ons tyd saam met Vader te geniet. En dan later word hy weer gelei en dan is dit die heerlike aankondiging van ontbyt. Aleluia. Eu estava orando, buscar Dis hierdie broer is van 'n gemeente en hy het hier vanmôre sy dag kom begin en met die motorfiets gery. Ons het so 'n plek van gebed en hy het daar Vader se aangesig gesoek. Ja, die studente sit elke dag in hierdie saal om dan toegerus te word met vakke soos woordinterpretasie, kinderevangelisasie, leierskap, geestelike realm, oorsig oor die Bybel en vele meer. Daar is ook 'n praktiese deel en dit is Soishe en wat is die waarde van sonkrag en hoe jy die stelsel in mekaar sit. Landbou is 'n groot deel van ons kursus. Ons het 'n landboukursus Foundations for Farming wat ons ook gebruik. Omdat landbou so 'n groot deel is van ons wese hier, die kinders leer om landbou te doen. Die kinders het almal hulle eie tuine by hulle huise en ons het ook 'n tuin of tuine by ons basis waar ons Foundations for Farming se stelsel gebruik. Ja, Elsama is ons skool, akademiese skool se naam wat beteken God is hier. Dit is 'n baie spesiale naam vir ons. Destyds toe ek Tiago gehomeschool het, was dit ook sy skool se naam, want ons het regtig ervaar om daai hele beginsel van God is oral en God is die hele tyd by my te vestig in sy hart, en dit is ook ons hart vir hierdie skool. 2019 het ons uiteindelik die regeringstoestemmings gekry, is die skool geregistreer as 'n semi-privaat of 'n skool in samewerking met die regering, en ons is geregistreer as 'n geestelike skool, 'n godsdienst, waar ons godsdienst kan vrylik leer vir die kinders. Die regering plaas nogal groot druk daarop om te hoor elke jaar is dit nog steeds ons fokus om Christus vir die kinders te bring. 'n Goddelike genade besef ons, en ja, ons gaan nou September, ons skooljaar verander is volgens die Europese kalender van September tot Junie, en September maand gaan ons van preschool tot graad 7. Twee spesiale mense. Ek is Stefan en dis my vrou Kate van den Berg. Ons het 'n baie sterk roeping van die Here beleef om Angola toe te kom, spesifiek na Moçambique en Namibië provinsie, waar ons het die voorreg om vir Wessel en Joan van der Merwe te kon ontmoet en ons spandeer tyd hierso by hulle op die Operation Mobilization basis. En dis vir ons 'n geweldige voorreg om te leer by Wessel en Joan spesifiek oor die aspek van kruiskultureel, hoe om die koninkryk van God relevant te maak in die kultuur. En ons waardeer dit met groot opregtheid. Dit is ons pragtige omgewing met die hoenderhokke aan die agterkant. Die tuine is daar aan die ander kant, die skool is daar aan die oorkant. Dan het ons nog wonings en ook plek vir jou as jy kom kuier. Ja, met hiermee wil ons afsluit om te sê net so 'n vinnige oorsig oor dit waarmee ons besig is. Wil ons sommer net sê so baie dankie dat dit julle is wat deel is, wat maak dat ons ook kan deel wees van dit wat hy hier doen. Dankie dat julle bereid is om tree te gee buitekant die grense van die land tot in Angola, waar ons dan werksaam is saam met ook die gemeente. Waardeer julle finansiële ondersteuning en weet julle waarna sien ons uit? Dat hierdie karre eendag hier inry van Margate en hier stil. Waardeer vir julle.